Dit is donderdagmorgen en ons het gister juist gekyk na wat die woord voor ons sê, wat ons identiteit is en hoe wat die woord voor ons, die spiegel is, wat voor ons sê, hoe ons lyk as ons aan die Here behoort en wat ons besit. En vandag wil ek hê dat ek en jy ook in die woord gaan stilstaan en kyk wat stel hierdie een nieuwe identiteit ons in staat om te doen. Die Heere gee vir ons nie net een nieuwe identiteit nie, hy los ons nie net so nie, hy rus ons toe, hy geef ons een wapenrusting, hy geef ons vrug van die geest, en so kan ek aangaan, daar is honderde voorbeelde van wat hy vir ons gee. Hy leer ons tot om te bid, hy geef vir ons sy liefdesgebod, hy geef ons soveel wat ons in staat stel, juist om binnen die Heilige Geest wat in jou werk te kan leef en wat die Heilige Geest jou in staat stel om te doen. Jy kan, lees ek in Filippense 4 vers 13, jy kan enige iets hanteer omdat Jesus jou die kracht daarvoor gee. Hy sê, jy kan siektes genees, dooies opwek en die demone uitdryf, ons lees het in Matteus 10 vers 8, juist omdat hy nou by sy Vader is. Ons kan nou met vrymoedigheid, soos ek gister gesê het, tot die troon van genade nader, waar het voorheen was, dat net die priesters kon ingaan, kan ek en jy elke dag tot die troon van die Here nader. Ons ontvang nou ontferming en genade op die regte tyd om gehelp te word, Hebreërs 4 vers 16. Ons kan nou, hoor mooi, diezelfde werken doen wat Jezus gedoen het, en zelfs groter dingen, sê die Heere, omdat hij bij die Vader is, gaan lees Johannes 14 vers 12. Hier is een paar dingen wat ons lees, wat ons kan doen, wat die Bijbel noem oor jouw identiteit in Christus, en al die wonderlijke dingen wat jou nou is. Juist, net daarom, omdat jij aan hom behoort, dan maakt het niet saak of jij man, vrouw, kind, oud, Jood, Griek, slaaf of vrij is nie. Jy behoort aan Christus. Amen. Here, dankie vir die identiteit, dankie vir die kracht, dankie vir die nieuwe werke wat ons ook in U naam kan doen. Amen.